Goed, julle goeiemôre van my kant af. My naam is Janine Strydom. Dis vir my regtig die grootste, lekkerste lekker om vanoggend saam met julle te kuier en ek het die voorreg om ons volgende reeks af te skop en dit is Jesus aan die etenstafel. So as jy is en jy ken my, dan sal jy weet dat as ek nou my sin kon kry, dan sou ek nou massieflike tafel hier gedek wou gehad het en lekker saam met elkeen van julle om die tafel kon kuier. So ek dink sommer soos wat jy daar sit, maak dit jou oë. Maak dit jou oë. Okay, nou jy weet wanneer jy uitgenooi word na 'n troue toe. En jy kom daar aan en jy sit eers deur die hele diens. En jy weet julle is nou op pad na die onthaal toe. En dan het elke gas van hierdie troue die voorreg om dan in daai onthaalsaal in te stap. En ek wil hê jy moet nou in jou geestesoog daai beautiful tafel sien wat vir ons gedek word wanneer ons na 'n troue toe gaan. Goed, julle kan julle oë oopmaak. So, terwyl ons nou deur die woord beweeg, wil ek hê jy moet daai spesiale emosie beleef en dat Jesus Christus vir my en vir jou elkeen 'n tafel dek. So, wanneer jy oor die etenstafel 'n woord bring, dan is dit gewoonlik waar ons getoets word. So, ek in my huis, ons het hierdie week oorleef, maar ek kom vanoggend baie nederig en rou saam met julle om die woord. So my ontdekking rondom die etenstafel het kort na my redding gebeur, want dit was sekerlik een van die grootste openbarings wat ek moes ontdek van Jesus Christus. En dit is natuurlik dat Jesus was sosiaal. Goed, en ek het sy sosiale interaksie wat hy uitgeleef het gelief, want hy was natuurlik lief vir troues en feeste gewees, maar hy moes my, Janine, se definisie rondom samesyn kom herdefinieer, want dit wat ons gehad het, was 'n verwronge wêreldse persepsie gewees, en dit was vir my so 'n avontuur om saam met Jesus op daai reis te klim. So hoekom is hierdie ontdekking vir ons belangrik? En ek besef dat sekerlik een van die grootste drawbacks wat 'n ongeredde persoon het, is die leuen wat hulle glo rondom sosiale interaksie nadat jy Jesus Christus gekies het. En dit is die grootste jok wat die vyand vir ons kan kom vertel. Want inteendeel kan ek getuig dat wanneer ons Jesus Christus kies, word daai begrip en daai beginsel van rondom kuier rondom die etenstafel eintlik opnuut gebore. So vanoggend wil ek saam met julle kuier rondom die woord en wat dit vir ons leer. En vanoggend spesifiek gaan ons gesels oor die toneel waar Jesus vir Matteus geroep het en waar hulle saam om die etenstafel gekuier het en wat se gesprekke het daar losgekom. So julle kan saam met my blaai na Matteus 9. Ons gaan redelik in Matteus 9 wees. So dit is vanaf vers 9, ek lees vir julle. En toe Jesus daarvandaan verder gaan, sien hy 'n man met die naam Matteus by die tolhuis sit. En hy sê vir hom, volg my. En hy het opgestaan en hom gevolg. En terwyl hy in die huis aan tafel was, hierdie is nou by Matteus huis, het daar baie tollenaars en sondaars saam met Jesus en sy disippels aan tafel gegaan. En toe die fariseërs dit sien, sê hulle vir sy disippels, waarom eet julle meester saam met tollenaars en sondaars? Maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is, die wat siek is. Maar gaan leer wat dit beteken. Ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie, want ek het nie gekom om regverdiges te roep nie, maar sondaars tot bekering. Nou ek kon verseker relate met Matteus se gaste, wat hy daai aand om sy tafel gehad het saam met Jesus. En deur die Here se genade het hy vir my 'n nuwe openbaring gegee, want hy het my aan mekaar gesit, en hy het elkeen van julle aan mekaar gesit, en hy weet, wat is jou behoeftes en sosiale begeertes? En dit was vir my lekker geweest om te ontdek, dat ek is wie ek is, want hy het my gemaak soos ek is. Maar hoe lyk daai balans in 'n geredde, geesvervulde lewe?
Goed, so net bietjie konteks rondom hierdie skrif. Matteus was natuurlik een van Jesus se 12 disippels en hy het dan die voorreg gehad om die eerste evangelie te skryf. Hy was ook 'n tollenaar. So in 2025 is die Engelse woord tax collector dalk vir ons bietjie meer relevant natuurlik en in ons moderne lewe laat dink tax collecting vir ons natuurlik aan SARS, okay? Nou as ek die woord SARS sê, wat gebeur in jou binnekant? Wat gebeur in jou binnekant? Behalwe as jy werk vir SARS, ek weet nie of dit dan anders is nie. Dalk is dit dan anders. Maar gewoonlik wanneer ons praat oor tax collecting is daar nie die beste emosies en gedagtes wat in ons gebeur nie. En dit was ook hoe Matteus homself bevind het, né, in die Bybelse wêreld. En die mense het hom letterlik gehaat, okay? Want hy het sy eie mense ingedoen. Goed, hy het hulle finansiëel uitgebuit. So hy was skelm en hy was onbetroubaar. Klink dit bekend? Goed, so, hulle het die tollenaars met prostituie vergelyk, want daar was 'n motief gewees en niks was vir niks nie. So jy kon hulle nie vertrou nie. Nou Jesus, veral in hierdie verhaal kan ons sien was sosiaal. Jesus was nie antisosiaal gewees nie. So die enigste tyd wanneer Jesus homself afgesonder het, was uit gehoorsaamheid aan die Vader. Maar Jesus het homself nooit geïsoleer nie. Hy was sosiaal, hy was nie antisosiaal nie. So Jesus was natuurlik ook gestuur om te connect. En ons kan dit ook uit hierdie verhaal uit mooi beleef. Hy was gestuur om te connect, hy was gestuur om vir my en vir jou te versoen met God die Vader. En dit was sy mandaat, maar dit was ook sy karakter. Dit was Jesus se hart gewees om met mense te connect. En ons is in sy beeld gemaak. So dit beteken dat ek en jy het inherent ook 'n begeerte en 'n behoefte om met mense te connect. Dan, Jesus was nie 'n aannemer van persoon nie. En hierdie is 'n waarheid wat vir my so vrygemaak het. Jesus was nie 'n aannemer van persoon nie. En ons moet waak dat ons nie aannemers van persone raak nie, want Jesus was inklusief. Jesus was inklusief gewees. Hy het niemand uitgesluit nie. En hy het niemand belangriker geag as die een langs hom nie. So wanneer Jesus om die tafel gesit en gekuier het, is daar sekere dinge wat gebeur het. So Matteus het heel waarskynlik vir Jesus dopgehou vir 'n wyle. So Matteus het in daai observasie tydperk, het hy die goddelikheid rondom Jesus begin besef. En toe kom daar 'n dag waar Jesus verby hom gestap het, waar hy in die tolhuis sit, né? En Jesus het hom geroep. En daai dag was Matteus gereed gewees om te sê ja. So uit hierdie verhaal hoor ons dat Jesus roep, hy roep. Nou vra jy vir jouself, maar hoe weet ek wanneer Jesus roep? Jy is geroep. Jy is geroep. Daar is geen twyfel nie, daar's geen uitsondering rondom dit nie. Ek en jy, ons is almal geroep. Nou, toe ek en Adrian na ons redding, het ons besluit, okay, ons het geweet, okay, hierso's iets. Ons beleef, hier's nou 'n radikale ingryping en intervensie gewees in ons lewe en ons besef, ons het nodig om onsself nou op te rig. Ons het nie geweet waarvoor is ons geroep nie. Okay? Ons sit nou nog aan hierdie tafel saam met Matteus, né? Ons kom nou net uit daai wêreld uit. So ons begin toe nou ontdek waarvoor het die Here vir ons geroep. En 'n manier om dit te bekom is om jouself daar buite te sit. En ek wil eintlik sê om jouself hier binne te sit, né? Preaching to the choir. Maar wat ons gedoen het is, ons het begin betrokke raak. Ons het onsself uitgesit om te begin dien en leer by verskillende bedienings. Goed, en deur dit te doen, dan ontmoet jy mos nou die mens, né? Jy ontmoet mense. En dan kom jy agter, daar's baie mense wat baie slimmer is as jy, en dan ontmoet jy nou nog mense, en hulle is nog meer wys as daai mense, en dan ontmoet jy nog mense, en jy kom agter, maar hulle vloei verskillend in die gees. Hulle vloei anders as jy in die gees. En so ontdek jy 'n roeping.
deur blootstelling, deur betrokke te raak en om te leer by ander mense. So, ek gaan nie vreeslik verder uitbrei oor roeping as sulks nie, want vanaand gaan Stef by ons aanddiens 'n baie beautiful uit die hemel woord bring rondom calling en purpose. Julle moet dit asseblief nie mis nie. So, wanneer Jesus om die etenstafel sit, bring hy transformasie. Jesus staan nie op voordat daar nie verandering gekom het nie. Hy is 'n change agent. En dit is ook wat ek en jy moet besef. Wanneer ons as geredde Christene geesvervuld om 'n etenstafel sit, moet daar transformasie kom. Goed, derde punt, wanneer Jesus aan 'n tafel sit, bring hy waarheid met spesiale openbaring. Hy bring waarheid met spesiale openbaring. Nou in Matteus 12 het ons gelees. Jesus sê, maar toe Jesus dit hoor, sê hy vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie, maar die wat ongesteld is. Dit is Jesus se truth statement wat hy daar neersit. En dan reg in die volgende vers gee hy vir ons die openbaring. En dit is my so koslik om dit te beleef. Hy sê, maar gaan leer wat dit beteken. Nou met wie praat Jesus hier? Hy praat met die fariseërs, met die slim ouens. Hy sê, maar gaan leer wat dit beteken. Ek wil barmhartigheid hê en nie offerande nie. Nou die antwoord van daai vraag wat Jesus gevra het, is in die Ou Testament. En Jesus het geweet, die fariseërs verstaan en ken die Ou Testament. So julle kan saam met my blaai na Hosea 6 vers 6. Hosea 6 vers 6. Hierso sê hy, want ek het 'n behaag in liefde en nie in offerande nie, en in kennis van God, meer as in brandoffers. Nou wat Jesus besef het, is dat die fariseërs was vasgevang in werke. En daai offerande waarvan hy praat, was hulle rituele. So hy was maar eintlik besig om hulle te korrigeer. Want hy het 'n behaag in liefde en nie in offerande nie. Dan kan julle saam met my blaai na 1 Samuel 15 vers 22. Ek lees vir julle. Daarop sê Samuel, het die Here behaag in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid in die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer, om te luister beter as die vet van ramme. So hier is Jesus besig om vir ons te leer, dat wanneer hy aan 'n tafel sit, dan bring hy waarheid, en hy bring openbaring. En hy kom leer vir ons inherent, hoe ons, soos wat ons in sy beeld geskape is, onsself moet, ek wil amper sê beklemtoon, wanneer ons in die wêreld kuier, saam met mense om die tafel, in 'n taal wat hulle verstaan. So, wanneer ons aan 'n etenstafel sit, is daar 'n paar dinge wat rolspelers raak van ons sosiale interaksie met mense. En dit was vir my lekker geweest om 'n bietjie te kyk wat sê John Bevere. Daar's 3 beelde wat hy beskryf oor hoe ons onsself sien. So ek wil graag hê jy moet nou luister en kyk waar voel jy, hak jy dalk bietjie vas. So die eerste een is perceived image. So die eerste beeld is hoe ander mense jou waarneem. Goed, jou perceived image. So hoe mense voel of dink wanneer hulle jou waarneem, wanneer hulle tyd saam met jou spandeer. Die tweede beeld is hoe ons dink of wil hê ander mense ons moet sien. Okay? So dit is jou projected image. En dan die derde beeld is wie ons actually rarig is. En dit is ons actual image, wat ons kan wegsteek vir mense. Hierdie is die ouetjie wat ons kan wegsteek vir mense. Maar ons kan nie dit wegsteek vir die Here nie, want die Here stel belang in ons actual image. So, as ons weer kan teruggaan na die eerste een, die perceived image. So wanneer ons kyk na Jesus aan die etenstafel, veral in hierdie verhaal in Matteus 9, dan kan ons sien dat Jesus was misverstaan. Ons praat nou van sy perceived image, né? Jesus was misverstaan. Mense het na hom gekyk in 'n swak lig. Verkeerdelik so,
maar tog. Hulle het vir Jesus gesê, jy is godslasterend. Dis vir my so ironies, né? Hulle het vir hom gesê, hy is 'n blasfeme, né? Hy is 'n fake. Amen. Hulle het hom identifiseer as 'n dronkaard, wat saam met onrein sondaars tyd spandeer het. The projected image. Sy eie disippels het Jesus aangemoedig om 'n bietjie af te show. As jy nou al die Gospels lekker gelees het, dan sal jy sien dat hulle het Jesus aangemoedig om sy krag, sy mag af te show. Want hulle wou gehad het dat die mense moes Jesus sien soos wat hulle hom gesien het. Maar dit was eintlik net om hulle eie verwagtinge te ontmoet. Amen. So hier het hulle Jesus onder dieselfde juk van hulle eie fear of man geplaas. Dan die actual image. So, tog was Jesus se actual image so anders as wat mense hom perceive het. Kolossense 1:15 sê vir ons dat Jesus is die beeld van die onsigbare God. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping. So die beeld wat almal uiterlik van Jesus waargeneem het, was nooit die beeld wat regtig saak gemaak het nie, maar wel die innerlike actual image wat voor God regverdig gestaan het. So Jesus het nie mense gevrees nie. En dit is waar die verskil inkom. Omdat Jesus nie mense gevrees het nie, hy het nie die fear of man gehad nie, kon hy gefokus bly in die wêreld, saam met die wêreld, om 'n etenstafel. En dit het hom geaktiveer om roeping te kon onderskei. Dit het Jesus geaktiveer om waarheid te kon bring, om openbaring te kon bring, om transformasie te bring. So ons uitdagings. Want ons het uitdagings as dit kom by die etenstafel. Goed. So, hier is ons etenstafel. Nou, ons het baie vooropgestelde idees wanneer dit kom by saamkuier. En ons het blokkades wat intree wanneer ons tyd in die wêreld spandeer saam met die wêreld. En een van hulle is 'n gees van oordeel. Ons laat baie keer hierdie ouetjie toe om ons vooropgestelde idee te kom vorm. Die tweede een wat die Here vir my gewys het is ons eie geregtigheid. Ons entitlement. Wanneer ons kuier saam met mense, sukkel ons om in die gees te onderskei wat die Here wil doen, want ons eie geregtigheid staan in die pad. Volgende een is hoogmoed. Hoogmoed, kom ons sit hom hoog neer. Hoogmoed. Ons het baie keer 'n lekker wanillusie van onsself. Dan werke. In die kerk, né? Werke. Maar dis nie 'n nuwe ding nie. Ons sit hom hier neer, werke. Ek wou eintlik hom hier neergesit het. Onthou nou. Werke. Dan die volgende een, godsdiens. Religion. Nou, wanneer ons moet luister na mense se opinies van kerk, van die Here, dalk daar waar hulle seer gekry het, en ons maak sommer hier in ons gedagtes 'n besluit, nee, die ou is pad af. Nou, hierdie ou is pad af. Dis nou, dit gaan nou baie moeite wees om 'n pad met die ou te stap, want hy het nou sy eie idees. En dan die ander een is ons vrees vir mense, ons fear of man. Ek wou hom hier gesit het, ja. As hy, ons vrees vir mense. So wanneer ek en jy aan 'n tafel sit saam met die wêreld, in die wêreld, en ons laat toe dat hierdie dinge vir ons 'n blokkade vorm, dan volg daar 'n eksklusiewe opinie. Nou ons onthou Jesus was inklusief geweest, né? Maar wanneer ons hierdie dinge toelaat, dan kom daar 'n eksklusiewe opinie oor onsself. En dit is wat ons lees
in Matteus 9, waar hy sê, waar is ek nou? Matteus 9, waar die fariseërs sê, waarom eet julle meester saam met die tollenaars en die sondaars? Hoe spandeer hy tyd saam met hierdie onreine mense? Want hulle is besig om te fokus op die perceived image. So, toe ek nou hier kom, toe dink ek aan my eie dinge, my eie uitdagings wat ek het rondom hierdie geeste, wat die etenstafel nie honor nie. En laasweek Sondag het ons 'n uitreik gehad by Mes, saam met die tieners. En wie van julle was al by Mes gewees? 'n Paar van julle was al by Mes. So dit is hier in Durbanville en dit is 'n instansie wat mooi kyk na die hawelose mense in ons gemeenskap. En daar's baie hawelose mense in Durbanville in die gemeenskap. En so kom daar 'n dame in en sy bly op straat, sy's nie deel van die mesprogram nie, maar sy kom en dan kom haal sy haar maaltye soos wat sy honger raak. En ek staan toevallig by die deur, nie toevallig nie, ek staan by die deur en ek gesels met die ou wat nou in beheer is van die program daai dag, daai Sondag. En sy kom gesels met hom, sy het nie 'n saak met my nie. En ek sê, "Hoi, my naam is Janine." En sy sê, "My naam is Mary Ann." En sy begin dit vir my spel, want mense spel haar naam verkeerd en dis vir 'n issue. En ek sê, mental note, Mary Ann sonder die e aan die einde. Anyway, en so het ek 'n vraag wat ek al wil vra. En ek vra vir haar die vraag en vererg sy haar vir my. En sy gaan daar aan die vloek en die ou slaan haar nie, maar tik haar so teen haar bors want dis woes. En in daai oomblik, verloor Janine heeltemal fokus, soos manifestasie het my van my voete af. En ek verloor fokus en ek is nie in die gees nie. Anyway, en ek in daai terwyl sy nou aangaan met haar tantrum, julle wil seker weet wat ek al gevra het, maar ek gaan nie vir julle sê nie. Anyway, so begin ek die Here vertrou dat ek net beheer kan kry hier in my binnekant, want hierdie gedrag is eintlik nou besig om my so te intimideer, né? Anyway, en na 'n tydjie besluit ek nee, weet jy wat, ek is geroep om hier te wees. Jy het uitdagings, ek het ook uitdagings, ons verstaan dalk nie mekaar se wêreld nie, maar hierdie is nou eintlik nie regtig oukei nie. In geval, en so voel ek nou nie heeltemal die lig is gesuiwer tussen my en haar nie, maar ons beweeg toe nou aan, en ek kom by die huis en ek sê vir Adrian, ek het nodig om hierdie vrou te gaan soek in die week, want ek voel ek het haar nou offend, en dit was glad in my hart gewees nie. Anyway, en so, hou die ding my nou eintlik wakker, en ek vertrou regtig die Here, dat ek haar in haar gaan raak, vasloop, of dat ek, jy weet, ek sal verseker moeite doen om haar te gaan soek, ek weet min of meer waar hulle slaap, maar so loop die week aan, en donderdagoggend het ek 'n baie vroeg kliënt, en ek stap 7:30, daar oor Oxfordstraat, en I kid you not, hier sit sy, en 2 manne, in Oxfordstraat. En ek is okay, hier sit nou. In elk geval, en ek het daar 'n bietjie tyd om myself te gather, want hierdie keer gaan ek dit nou nie opneek nie, ek gaan dit nou reg doen. En nou ek stap, ek besluit ek gaan eers die besigheid oopsluit, kyk dat alles alright is daar, en miskien oortuig die Here my om nie te gaan nie, né? Dalk hoef ek nie te gaan nie. So, kom ek in die salon, en daar's 'n pakkie slapchips, né, van die vorige dag nou. En die Here, ek hoor so duidelik, Heilige Gees sê vir my, ek gee nou vir jou iets in jou hand om vir haar te gee. En nou sê ek, okay, cool. Nou vat ek die pakkie chips en op pad uit, dink ek, maar wat as ek haar nou weer ontstel? Wat as sy haarself nou weer vir my vererg? Dalk eet sy nie oorskiet nie, I don't know, soos ek is nou versigtig. Maar so kom ek oor myself, en ek stap dit by haar, en ek sê vir haar, hallo Mary Ann, en sy sê, hallo? En ek is soos, hoorie, soos jy ietsie om te eet, as jy dit nie wil hê nie, gooi dit weg, gee dit vir iemand anders, all good. Ek sê vir haar, onthou jy my? Sy sê, nee. En ek dink vir myself,
Sy het heel moontlik 5 sekondes na ons interaksie heeltemal vergeet van my bestaan en ek het die hele week wakker gelê oor ons misverstand. En ek besef eintlik net in daai oomblik hoe ons dit so oor onsself maak. Amen, hoe ons dit oor onsself maak. Dis bad. En ek vertrou die Here en ek het vir haar gesê ook ek gaan haar weer sien want ek wil by haar leer. Daar's iets van haar wat my gegryp het daai dag. Te midde die manifestasie en al daai dinge, maar daar's iets wat ek by haar wil leer. So, ons moet dit nie oor onsself maak nie. As ons dit oor onsself maak, dan mis ons wat die Here wil doen in daai oomblik. So, toe ek nou na donderdag daaroor dink, eintlik gister, en dis gaan nou nie op die bord wees nie, maar dit was gister. Toe herinner die Here vir my aan die verhaal, die gelykenis van die ryk man en Lazarus, en dit was vir my so, dis een van seker die klassiekste verhale of gelykenisse in die woord vir my, Markus Lukas, as hy. En Adrian het my actually nou die dag weer ook daaraan herinner, en ek gaan dit sommer vir julle vertel. So Lazarus was 'n bedelaar gewees en hy het buite die hek van hierdie ryk jong man gelê en hy het eintlik net gewag dat daar 'n krummel van die ryk man se tafel afval vir hom om te kan eet. Die ryk man het nie 'n saak met Lazarus gehad nie. Die wilde honde het sy sere en sy dinge kom lek. So Lazarus het nie lekker gelyk of geryk of ek weet nie, hy was net nie vir die ryk man 'n prioriteit gewees nie. En so sterf Lazarus en die ryk man sterf ook en Lazarus gaan in die poorte van die hemel in en hy lê op die boesem van Abraham en die ryk man, toe hy sy oë oopmaak, is hy in die put van die hel en hy sien deur aan die kant daar in die poorte van die hemel, daar lê Lazarus die bedelaar op Abraham se bors. En hy sê toe vir Abraham, kan Lazarus nie net sy vinger in water sit en vir hom 'n druppeltjie op sy tong sit, want hy kry warm hier in hierdie vlamme hel. En Abraham sê nee, dit werk nie so nie. En die ryk man sê toe nou vir Abraham, maar hoorie, kan julle nie net vir Lazarus terugstuur nie? Kan hy gou teruggaan, want ek het 5 broers. En as hulle weet nie nou wat ek weet nie, so as jy asseblief net vir Lazarus kan terugstuur om hulle te gaan waarsku. En dis vir my so kosbaar wat Abraham toe sê. Hy sê vir die ryk man, hulle het Moses en die profete, laat hulle na die luister. Maar hy sê vir Abraham, nee vader Abraham, as iemand uit die dood na hulle gaan, dan sal hulle bekeer. En Abraham sê vir hom, as hulle na Moses en die profete nie luister nie, sal hulle nie oortuig word nie, al sou iemand uit die dood uit voor hulle staan. En ek wil fokus op vers 26. En by dit alles is daar tussen ons en julle 'n groot kloof gevestig. Dit is nou wanneer ons nie meer in hierdie wêreld is nie en ons beweeg aan. Sodat die wat hiervandaan wil oorgaan na julle nie kan nie en die wat daar is nie na ons kan oorkom nie. So in hierdie verhaal besef ek en jy het nou. Ons het hier en ons het nou. Want wanneer ons laaste asem uitblaas, is dit verby. Dis klaar. Dis wat die woord vir ons sê. Daar is nie dan meer kans om terug te gaan en ouens te gaan haal nie. Dan het ons geleentheid gehad. Dan het ek en jy hoeveel kere aan 'n etenstafel gesit. En ons het nie transformasie gebring nie. Ons het dalk nie waarheid of openbaring gebring nie. So die kans is hier en dis nou. Goed. Ek wil graag vir die band vra om op te kom asseblief, saam met my. Nou ons dilemma, om terug te kom na ons dilemma. Ons word belemmer om soos Jesus te kan bedien in die wêreld, tussen die wêreld, want ons bring ongelukkig die gees van oordeel, die gees van werke, die gees van hoogmoed. Die fear of man bring ons na daai tafel toe en dit is ons as kerk se dilemma. Waar ons eintlik veronderstel is om die Here te vertrou vir 'n woord van kennis, wysheid of profesie. Sodat wanneer ek en jy tyd spandeer saam met mense, dat ons kan sien wat het die Here Jesus Christus in daai persoon gesit. Waar ek en jy die voorreg het om dit te kan uitroep uit daai persoon uit.
En toe gee die Here vir my 3 oplossings. Die eerste een, deny yourself, pick up your cross and follow him. Deny yourself, kom oor jouself. Pick up your cross. Neem jou roeping op en volg hom. Jesus het verby Matteus geloop en hom uit sy wêreld uitgeroep. Die volgende ding wat gebeur is Jesus bevind homself in Matteus se wêreld. Saam met Matteus se tommies en die disippels. So wat Jesus daar vir ons kom wys is disippelskap. Dis ons tweede oplossing. Disippelskap. En dan die transformasie, die verhouding, die waarheid. Die derde een, en dit is in Matteus 9 vers 13. Matteus 9 vers 13. Hierso sê Jesus wat hy wil hê. In steede van daai dinge, in steede van werke, in steede van om goed of slim of oulik te klink, soek hy barmhartigheid en nie offerande nie. Hy soek barmhartigheid en deernis. In die Engels is dit compassion en mercy. Jesus het 'n verwagting van ons om die wêreld met compassion en mercy te hanteer, bo my eie vooropgestelde idees. Compassion en mercy bo hoogmoed, jou eie hoogmoed, die eie ek. Compassion en mercy bo ons eie vooropgestelde idees, bo ons eie entitlement, daar waar jy voel, jy is 'n gawe vir hierdie spasie, né? En dan om te identifiseer waar het godsdiens begin steel by ons. Waar het religion die intimiteit wat ons moet najaag met 'n God wat leef. Waar het godsdiens begin steel by dit? So die vraag wat ek vir myself vra, is gaan ek Jesus herken as hy voor my staan? Gaan ek Jesus herken as hy voor my staan? Gaan ek hom herken as hy nie lyk of praat soos ek nie? Want as dit die geval is, dan gaan ons sy vuur, ons gaan sy siel, en ons gaan sy impak wat hy op my en jou het, wat ons veronderstel is om uit te gee in 'n wêreld wat dit so nodig het. Ons gaan dit mis. En ek wil graag hê julle moet saam met my staan asseblief. So ons, die liggaam van Christus, sy bruid, ons kan nie bekostig om uit te mis. Ons kan nie bekostig om uit te mis op sy krag nie. Want anders gaan ons dit uit onsself uit wil doen en ons kan nie. As ons dit uit onsself uit doen, dan kom hierdie goederste uit. Hierdie dinge. En ek wil hê daar waar jy is, wil ek jy moet vir jouself die moeilike vrae begin vra, want introspeksie dink ek is ook 'n groot mate van wysheid wat die Here vir ons gee. En ek wil jy moet vir jouself vra, eie ek, waar het hierdie dinge begin steel, waar ek in my sweer van invloed in my wêreld beweeg en waar ek interaksie het met siele wat nog nie ewigheid het nie. Dankie Jesus. Here Jesus, dankie dat ons veilig is in U teenwoordigheid, Here. Here, dankie dat U ons kom aanraak vanoggend met U teenwoordigheid. Here, dankie dat ons harte kan oopmaak, Here, en kan surrender aan 'n God wat red. You are mighty to save, Lord. You are mighty to heal, and you are mighty to deliver.
Here, daar waar ons hoogmoed, entitlement, werke en die vrees vir mense toegelaat het, Here, kom lê ons dit nou voor U neer. Here, ons bely dit as sonde. Vergewe ons asseblief. Here, dankie dat U vanoggend transformasie bring in hierdie plek, Here. Here, dankie dat U waarheid en openbaring bring, want dit is wat U doen. Want U het ons lief en U wil ons oprig, want U het ons geroep en U wil ons stuur. Here, maar ons verklaar vanoggend dat ons dit nie sonder U kan doen nie. Here, ons verklaar ons afhanklikheid van U vir elke sekonde van elke dag, Here. Here, vergewe ons daar waar ons die geleentheid gehad het om met 'n siel, met 'n persoon, met 'n individu interaksie gehad het, Here, daar waar ons seer gemaak het. Here, daar waar ons uit onsself uit probeer het om iets te doen wat nie in U wil was nie, Here. Here, vergewe ons vir dit. Here, ons het U leiding nodig. Heilige Gees, ons het U so nodig. Here, dankie dat ons weet dat U is nie 'n aannemer van persoon nie, Here. Here, maak ons bewus elke dag van die feit dat U niemand liewer het as die een langs aan die Here. Here, dat U absoluut inklusief is. Here, en dat ons in U beeld geskape is. Here, help ons ook daar waar ons al seer gekry het om die etenstafel. Here, daar waar ons in gesprekke was, waar ons gevoel het, ons was geoordeel. Waar ons gevoel het, ons is nie goed genoeg nie. Here, ek vra dat U Heilige Gees ons sal bedien van kop tot tone, Here, dat U ons sal kom genees. Here, dat ons sal vergewe die wat teen ons kom. Here, en dat ons uit daai plek uit opnuut in hierdie wêreld kan ingaan en U lig kan skyn, Here, because it's all about You. And we came to honor You. We came here to magnify You. Yes, Jesus. More of You and less of us. Here, dat wanneer ons die voorreg het om op heilige grond te beweeg, Here, waar U 'n verskil wil kom maak in mense se lewens, Here, dat ons dit nie sal mis nie. Here, dat ons vandag hier sal uitstap met 'n nuwe ziel, met 'n nuwe passie, Here. Here, en dat ons sal terugdink aan die dag toe U ons kom red het. Here, toe U vir ons uit die put van hel kom haal het. Dankie, Jesus. Here, dankie dat U goed is en dat U God is, Here. Dankie dat ek nou vir elke persoon in hierdie plek kan bid, Here, en dat ek 'n spesiale seën oor elkeen kan uitspreek, Here. Here, dat U ons sal help, dat U ons sal lei. Here, dat U ons sal bekragtig. Here, dat U Gees ons vooruit sal gaan. Here, dat U Gees die grond sal voorberei. Here, dat U harte sal verander. En Here, dat U ons kragtadig sal gebruik in U weermag. Here, ek bid vir beskerming oor elkeen van ons. Here, en ek bid vir 'n bewustheid, Here, dat daar lê krag in ons woorde. En Here, dat ons nooit weer anders na die etenstafel sal kyk nie. Here, want dit is heilige spasie. Dankie, Here, ons het U lief. In Jesus naam. Amen en amen.